Goeiemôre. Wat is jou naam? My naam is Gerrit de Plessis. En wat doen jy hierso? Ek verkoop kunswerke en paletmeubels. Waar kry jy jou materiale? Ek kry meestal my materiaal van skenkings en ek koop ook maar rond by fabrikate en so wat gebrekte palette weggooi. Waar kry jy jou idees van alles wat jy maak? Idees kry ek maar so 'n bietjie op die internet, maar meeste van die tyd droom ek maar goede op en ek is baie innoveerend en ek kyk na nuwe goed wat regtig gemaak kan word. Wat is jou goedkoopste produk? My goedkoopste produk is R80. En jou duurste een? Hulle gaan so van R700 tot R800. En as ek iets spesifieks wil hê, kan jy dit vir my maak? Ja, beslis. Bring vir ons net 'n tekening, ons maak hom vir jou. Okay, enige ander laaste woorde? Op die stadium, ja. Geef ons 'n prentjie en ons maak hom vir jou.